geagte graad 7 leerder. Hier by Hoërskool Drie, Riviere ken ons jou nog nie, maar ons het reeds 'n droom vir jou. Ons wil graag hê dat jy oor 6 jaar by Hoërskool Drie, Riviere uitstap met 'n glimlag op jou gesig, toegerus met al die vaardighede en kennis wat jy gaan nodig hê vir 'n suksesvolle lewe. Ons wil jou help voorberei vir die beroep van jou drome, daardie beroep wat jou vlerke gaan gee. Om 'n hoërskool te kies is nie 'n maklike taak nie. Daarom wil ons jou graag met die belangrike besluit help deur vir jou 'n bietjie meer te vertel van alles wat ons jou kan bied. Op jou reis deur hierdie video gaan jy vinnig agterkom dat daar iets vir elke drie is en dat elke leerder vir ons baie belangrik is. Vir meer as 60 jaar bied Hoërskool Drie Riviere nog net die beste Afrikaanse onderrig aan en word leerders op die lewe voorberei deur te leer hoe om met mense van verskillende kulture hande te vat en saam te werk vir ons toekoms. By Drie Riviere gaan jy bederf wees met opsies. Van rugby, netbal, hokkie, sokker, tennis, kriket en golf tot verskeie kultuuraktiwiteite soos redenaars, debat en taalkompetisies. Ons bied ook jaarliks 'n baie spesiale pantomiem aan wat deur ons eie onderwysers en leerders geskryf en opgevoer word in ons eie teater genaamd die Johan van Rensburg Theater. Hoërskool Drie Riviere beskik oor 'n volledige biblioteek waar ons leerders aan 'n boekklub behoort. En ons het onlangs begin bou aan 'n splinternuwe gimnasium vir ons toekomende sterratlete. Vir al ons toekomende musikante is daar 'n volledige musiekskool, koor en orkes. As jy ernstig is oor jou toekoms en jy glo, soos ons, dat jy net die beste verdien, is daar net een keuse vir jou. Hoërskool Drie Riviere. Ons kan nie wag om jou volgende jaar te ontmoet nie. Sterkte met jou belangrike besluit.